Goeiedag. Psalm 50 vers 14 tot 15. Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Daar sal tye kom wanneer ons in benoudheid sal verkeer. Vir pyn het 'n mens raad, maar benoudheid? Nee, glad nie. Benoudheid is swaar. Ons God weet dit en hy gebied ons om hom aan te roep in die dag van benoudheid. Hierdie bevel hou die belofte in dat die Here ons uit ons benoudheid sal help. Ja, die Here sê, ek sal jou uithelp. Die Here sal die angskrete van sy kind hoor en hy sal hom tegemoet snel en heerlike verlossing skenk. Hy sal die donker nag verlig. Hy sal die probleem vir ons oplos. Hy sal vertroosting gee in ons droefheid. In benoudheid sal hy vir ons ruimte maak. Dawid het tot die Here geroep in sy benoudheid. Hoe swaar was die gedurende vervolging van Saul vir hom, maar hoe wonderlik het die Here hom bewaar. Toe Daniël se vriende Hananja, Misael en Asaria in die brandende oond gegooi is, was die Here self daar om die vlamme teen te hou. Paulus vertel van al die gevare, die benoude oomblikke wat daar in sy lewe was, maar uit almal het die Here hom verlos. Die gelowige sal die Here nie tevergeefs aanroep nie. Hy sal hom oor hulle ontferm. Hy sal ons bystaan. Hy sal die seestorm laat bedaar. Hy sal die aanvallende vyande in wanorde laat wegvlug, soos gebeur het in die dae van Gideon. Ons moet die Here aanroep. Ons moet besef dat ons nie in eie krag ons moeilikhede kan oplos nie. Ons krag is klein, maar ons God is almagtig. Ons moenie swyg nie. Ons moet die Here roep. Ons moet ons nie laat ontmoedig as die Here 'n oomblik vertoef nie. As hy 'n oomblik vertoef, sal dit wees om ons op die proef te stel. Ons moet volhard met ons geroep tot God. Ons moet maak soos die ou vader Bartimeus gemaak het. Toe hy verneem het dat die Here Jesus is wat daar verbygaan, het hy hard tot die Here geroep. So moet ons ook maak. Jou hemelse Vader sê, roep my aan die dag van jou benoudheid en ek sal jou uithelp. Dankie Vader dat ons tot U kan wend in tye van ons benoudheid. Dankie dat ons kan weet, U is altyd daar. Slegs 'n oproep weg. Al wat ons hoef te doen is om te bid. Dankie dat U oor ons ontferm. Seën ons elkeen in hierdie dag, in Jesus naam. Amen.